Lekker bymekaar gemeng het. En voilà. Easy peasy, lemon squeezy. Bob's your uncle. Nou eet ons voor die krag gaan afgaan. Nee, wat julle. Jy is alweer eyeball tyd in my kombuis. Julle, ons gaan 'n hele pasta ding maak binne in 45 minute, want is alweer load shedding. Nou in 'n pot 'n pan gooi jy 'n bietjie visolie, cayenne, maak nie saak nie, enige olie met 'n ui en cumin, paprika, chili flakes en parsley. Julle, ek eyeball, dis my kombuis. Jy kyk my video vir my kom sien en dan sit jy jou pasta in 'n pot in. Op kry ek julle regte pasta lepels. Dis hoekom julle se pasta altyd so paparelli is en uit mekaar uitbreek. Nou vir jou 400 porsies, julle, en jy chop from op. Voila, Bob's your uncle. Come on, Jamie Oliver. Nou sing jy, nou gaan jy met jou borsies wat jy opgechop het in cubes en jy gooi hulle in daai eie in wat lekker geskroei het met die speserye, net soos daai, julle. Nou gaan ons in met so 'n halwe teelepel swart peper en dan gaan ons in met so 'n halwe eetlepel six gun of utmost importance en nou roer ons alles lekker bymekaar. Dis 'n roering, 'n roering, 'n roering. Spring in die pot van Bethesda, dis amper load shedding. Nou gaan ek in met twee koppies stir fry mix, want wie nou nog tyd om groente op te chop? Julle, dis amper load shedding. Dan gaan ons in met so 'n teelepel sout. Julle, ek eyeball, moenie vir my kom sê nie, dis my kombuis. Jy kyk my video, doen wat ek vir jou sê. Doen jy wat jy wil in jou kombuis. Nou in 'n souspan dan gooi ons 2 eetlepels botter en ons smelt dit. Dan gaan ons in met 2 eetlepels meelblom en ons klits alles lekker bymekaar, julle. Klits daai meel en botter bymekaar soos wat julle se heupe klits as julle in die strate loop naweke. Ja, nou gaan ons in met 2 koppies melk. Julle, ek gooi 1 koppie per slag en dan klits ek alles lekker bymekaar met daai een eerste koppie, julle. Dat dan nie 'n klont is, julle, ons wil nie 'n klont sous hê nie, ons wil 'n wit sous hê. Bechamel, you know, come on. En ons klits hom weer met die tweede koppie, julle, en alles kom by mekaar, julle, net soos daai. Klits, klits, roer, dis 'n roering, 'n roering, 'n roering. O, julle, hierdie voice over maak my uitasem. Nou gaan ons in met so wat 'n teelepel wit peper, julle. Dan gaan ons in met so teelepel sout. Julle, ek eyeball, moenie vir my kom sê nie, is my kombuis. Nou vat jy daai hoender en mix veg, stir fry, whatever mixture en jy gooi dit in jou spaghetti in wat jy klaar opgekook het, julle. Net soos daai, julle. Sien julle wat ek doen? Nou meng ek vir hulle lekker met 2 lepels, julle, nie met my vingers nie, met 'n lepel. Met 'n lepel, stel vir julle lepels aan. Hou op met vurke en teelepels en eetlepels kook in die kombuis. Nou vat ons ons wit sous en ons gooi dit in daai spaghetti met die hoender en stir fry mix wat ons nou lekker bymekaar gemeng het. En voilà. Easy peasy, lemon squeezy. Bob's your uncle. Nou eet ons voor die krag gaan afgaan. Nee, wat julle. Load shedding het niks op my nie. Dankie dat julle hier was. Bye.